So, ons het verlede week gepraat oor die area van finansies en ek ervaar sommer net dat dit is regtig iets wat die Here in hierdie tyd wil doen in ons midde. As ek net luister na my collega's by die werk en sommer net in gesprekke hier en daar wat ek met vriende het, is daar maar 'n klomp mense wat bekommerd is oor die ekonomie en waarin die ekonomie op pad is. So lyk julle nou maar heilig, dis ander mense daar buite, dis nie julle nie. Maar my broer en my sis, ek ervaar regtig dat die Here in hierdie tyd vir my en vir jou wil anker in sy woord en die beginsels van sy woord, sodat wanneer ons dalk deur die storms gaan wat ons rondom ons ervaar en die winde hoor, vooral rondom die ekonomiese patrone ensovoorts, dat ek en jy geanker is in sy woord. Amen. So ek het 'n verwagting soos ons praat oor hierdie beginsels, spesifiek rondom tiendes vanmôre, dat die Here net sal kom deur sy gees en 'n anker sal bring in my en jou en 'n hoop sal bring wat 'n standvastigheid sal bring en ons sal inlei in 'n nuwe vlak van vryheid. Amen. Ek glo die Here kan sy of gaan sy kinders seën ten spyte van wat in die ekonomiese patrone en wêreld aangaan. Amen en dit gaan 'n getuienis wees. God is net goed. So hoekom tiendes? Hoekom 'n preek oor tiendes? Ek op Bybelskool was tot nou toe, is dit waarskynlik een van die areas wat daar die grootste wanpersepsies oor is, en dis waarskynlik een van die areas waaroor mens die heel minste wil preek, omdat dit so in sekere opsigte kontroversieel is. Klomp vrae wat in mense se harte is rondom tiendes, waar moet ek my tiende gee? Hoe moet ek my tiende gee? Moet ek het gee op my bruto inkomste? Moet ek het gee op my netto inkomste? Hoekom is het belangrijk om my tiendes te gee? Is tiendes nie maar net een manipulatie trick van die kerk om my geld te kry nie? En wat is Godse hart en sy hart en sy beginsel specifiek in sy woord rondom tiendes? En ek het seker so 3 jaar terug het ek die woord gebring rondom dit en ek net ervaar, miskien is het tyd om weer net by hierdie woord stil te staan en net vars oop te breek. So is het reg, kan ons bykie kyk wat die Bybel sê rondom die beginsel van tiendes. Dis iets wat baie gedeel is ook in die getuienisse verlede week en ek glo dis iets wat God deur sy gees in sy woord net wil oopbreek op nuut vir my en vir jou om ons op 'n sekere manier te positioneer omdat hy groot planne het vir my en vir jou in hierdie tyd wat voorlê. So ek wil vra, kom ons blaai na Genesis 14 toe, Genesis hoofstuk 14, en ek wil doelbewus bykie daarby stilstaan, want dis die heel eerste plek waar daar van tiendes gepraat word, maar bo dit, Genesis is die boek van 'n klomp goed wat begin is, die blauwdruk, die kernbeginsels van 'n klomp goed kry ons in die boek van Genesis. Byvoorbeeld, die konsep van die drie eenheid, word die heel eerste keer vastgelê en oopgebreek toe God gesê het, laat ons mense maak. God het nie gesê, laat ek mense maak, laat ons mense maak. Vader, Seun en Heilige Gees in ons beeld. Die beginsel van redding, Jesus se redding, die moederbelofte in Genesis 3 vers 15, wat praat van die slang en hy sal jou aan die haakskeen byt, maar jy sal sy kop vermorsel, wat ons praat van die moederbelofte, wat aandui op Jesus wat gaan kom, en die kop van die vijand vermorsel aan die kruis. So klomp beginsels rondom klomp facette van ons lewens kry ons in Genesis, en as ons wil gaan kyk na wat die blauwdruk is en wat die kernbeginsels is en wat God se hart is spesifiek rondom die konsep van tiendes, is dit 'n goeie plek om te begin. Dit is altyd 'n goeie plek om te begin, hè? Is by die begin. So ons is by Genesis 14 en dit is die eerste plek waar daar oor tiendes gepraat word. En laat ek sommer sê, lank voor die wet ingestel is, is hierdie konsep al vasgelê. So daar's 3 fasette waaraan ek gaan aandag gee en miskien vir die van u wat notas neem, kan dit gou-gou neerskryf, die 3 hoofpunte. Die eerste hoofpunt is tiendes in die konteks van harmonie tussen hemel en aarde. Nommer 1 is tiendes in die konteks van harmonie tussen hemel en aarde. Nommer 2, tiendes in die konteks van 'n goddelike priesterorde. Tiendes in die konteks van 'n goddelike priesterorde.
En derdens, tiendes in die context van bescherming van versoeking. Tiendes in die context van bescherming van versoeking. Amen. Is jylle reg? Het voel vir my hier die microfoon raak so my tye weg. Is hy okay? Hy is reg. Goed. Nou, ons is by Genesis 14, en die story, die context van die story is, die Heer het vir Abraham geroep, vader van die geloof, uit Ur van die Galdeers, uit sy land van sy voorvaders, die Heer het hom geroep, Abraham het in geloof gereageer, en hy het uitgetrek uit sy vaderland uit, na Kanaan toe, en klomp goed het gebeur, maar die Heer werk met Abraham, en Abraham reageer, en is hierdie verhouding, hierdie wonderlijke interactie van geloof en respons tussen Abraham en God. En in vers 14, hoofstuk 14, hoofstuk 13 praat het oor Abraham en Lot wat gestaan het, en Abraham het gesê, okay, Lot is Abraham se broerskind, kies jy nou maar waar jy wil gaan, want dat bietjie stryery ontstaan tussen sy herders en Lot se herders, en hy het gesê, kies jy maar waar jy wil gaan, en Lot het een stuk aarde gekies en daar gaan woon, en Lot het in Sodom gaan woon, die stad, dis die stad waar hy gekies het, en Abraham het die grondgebied gekies wat die Here wat ons weet ook vir hom gegee het en vir sy nageslag. En toe wat gebeur het, 'n klomp konings het by mekaar gekom en hulle het oorlog gevoer teen die koning van Sodom en 'n klomp ander konings, en in die proces is Lot, Abraham se broerskind, weggevoer met sy vrou en sy kinders en al sy besittings op noord tot by Damascus, wat nou die huidige Syrië is, en so is nogal ver wat hulle weggevat het, en Abraham het hom so flissies vererg, en gesê, nee, dit gaan nie so werk nie, en hy het sy manskappe by mekaar gekry, en ons lees hoofstuk 14 van vers 14 af, so kom ons lees. Toe Abraham hoor dat sy broer as gevange weggevoer is, het hy sy geoefende manne wat in sy huis gebore is, laat uittrek 318, en hulle tot by dan agtervolg. Hy het hulle in die nag van verskillende kante aangeval, dis belangrik, dis 'n strategie, hy en sy dienaars het hulle verslaan, en hulle agtervolg tot by Hoba, wat noord van Damascus lê. En hy het al die goed teruggebring, en ook sy broer Lot en sy goed teruggebring, en ook die vroue en die manskappe. Na sy terugkomst van die oorwinning op Kedor Laomer, het die konings wat saam met hom was, het die koning van Sodom uitgetrek om tegemoet na die laagte Save, dit is die koningslaagte, en Melchisedek, die koning van Salem, wat 'n priester van God, die allerhoogste was, het brood en wijn gebring, en hom geseën en gesê, geseend is Abraham deur God, die allerhoogste, die skepper van hemel en aarde, en geseend is God, die allerhoogste, wat die vijande in die hand gegee het. Toe gee hy wat Abraham is, hom, wat Melchisedek is, die tiende van alles. En die koning van Sodom sê vir Abraham, gee my die mense, maar neem die goed vir jyself. Toe antwoord Abraham, die koning van Sodom, ek hef my hand op tot die Here God, die allerhoogste, die skepper van hemel en aarde, dat ek geen draad en geen skoenriem, ja, dit is niks sal neem van alles wat uwe is nie, sodat u nie kan sê, ek het Abraham ryk gemaakt nie. Niks vir my nie, net wat die dienaars geëet het, en die deel vir die manne wat saam met my getrek het. En dan sê hy, Aner, Askol en Mamre, laat die hulle deel neem. Kan ek dalk vra net vir 'n ander microfoon, hy dip so bietjie, hier waar ek is, of miskien moet die battery dalk net. So, wat ons hier so sien is, ons sien 'n wonderlike patroon besig is om oop te gaan rondom die konsep van tiendes. En die eerste beginsel wat ek net wil uitlig, of die eerste punt rondom hierdie patroon wat besig is om oop te gaan in hierdie story, is dat daar 'n absolute synchronisasie tussen wat Abraham doen en wat God doen. Nou, dit is 'n belangrike punt hierdie, want dit is een kern tot die hele patroon in die Ou Testament rondom tiendes. So, dit is absolute synchronisasie tussen wat Abraham doen en wat God doen. So, Abraham besluit, ek gaan beweeg en my broerskind gaan ek help, ek gaan vir Lot help, en hy kry 'n strategie en hy voer hierdie strategie uit, en dan lees ons in vers 20, waar dit sê, en geseend is God die allerhoogste, wat die vijande in
u hand gegee het. So daar is een absolute synchronisatie tussen dit wat God doen en dit wat Abraham doen. En ik wil dit soort van die eerste punt maak waar ek staan. Absolute synchronisatie tussen hemel en aarde. So wat Abraham doen, Godse hand beweeg en in Abrahamse strategie bring God verlossing. Het julle dit? Synchronisatie. Die tweede punt is, daar is een gevolg as gevolg van hierdie synchronisatie en die gevolg is, daar is een deurbraak. Abraham krijgt oorwinning, daar is voorsiening, daar is bescherming voor Abraham, daar is verlossing wat deurkom voor Abrahamse broerskind en daar is een gevolg as gevolg van hierdie oop hemel en hierdie synchronisatie tussen God en Abraham en God is een medewerker saam met Abraham, is daar een deurbraak, daar is bescherming, daar is voorsiening. En dan sê ons in vers 20, omdat daar, die laatste punt sê Abraham, omdat ek erken dat ek het nie self gedoen het nie, omdat ek Godse hand erken in dit wat ek, wat uitgevoer is, en die voorsiening, en die deurbraak, en die beskerming, en die oorwinning, is daar een erkenning van Abraham tot God, dat het Godse hand is, dat ek het uit Godse hand uit ontvang het, en in die erkenning is daar iets wat Abraham doen. En hy sê, Here, ek erken dat het nie ek is nie, maar is die hand wat saam met my beweeg het. En ek gee een tiende wat dit uit die oorwinning uit wat ek gekry het, gee ek een tiende as een erkenning dat het een gave is uit die hand. Kan jy die patroon sien in hierdie story? So ek herhaal het net weer, dankie John Dean. Synchronisatie tussen Abrahamse hart en Godse hart, interactie, God beweeg saam met hom, deurbraakstrategie, oorwinning, voorsiening, beskerming en een erkenning van Abraham dat het Godse hand is wat beweeg en in die actie van erkenning is daar een tiende wat hy gee. Want in sy hart is daar een synchronisatie, daar is harmonie tussen hemel en aarde. Het julle die patroon? Nou kom ons blaai gauw na Genesis 28, die tweede plek in die Bybel waar daar gepraat word oor tiendes. Nog voor die wet, ons is nog nie eers by die wet rondom die Levitiese priesterorde nie. So dit is die story waar Jacob weggestuur word na Padam Aram toe. Is dit nie een cool naam vir een plek nie? Padam Aram. Na Laban toe. En, want sy ouers het gesê, ons wil hê, jy moet een goddelike vrou kry, want daar is, God het een groot plan met ons familie, en jy is geseend Jacob, en jy moet na Padam Aram toe gaan, na Laban, om een vrou daar te kry. En Jacob luister, hy belyn homself met Godse plan, en ons sien Esau besluit, hy gaan rebelleer teer sy ouers, en hy gaan na ander vrou vat. En wat gebeur, wat ons lees, hy kom by 'n plek wat Lus genoem is, L-I-S, Lus, en hy het later die naam verander na Bethel toe, ons sal nou daaroor praat, en vers 12, van vers 12 lees ek, hy het gaan leen slaap in vers 11 en vers 12, en hy het gekom, en ek gaan beweeg, net om hierdie, saam met die story, om hierdie patroon net weer vir ons te vestig, julle sal sien, dis dieselfde patroon wat homself herhaal, en hy het gekom, daar is een, en hy het gedroom, vers 12, daar is een leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot in die hemel reik, terwyl die engele van God daar langs opgeklim en daar langs neergedaal het. En kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, ek is die Here, die God van jou vader Abraham en die God van Isaac, die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. Alright, so ons sien net, oop hemel, leer, belyning tussen hemel en aarde, synchronisatie tussen hemel en aarde, en daar's iets wat daaruit voortvloei, daar's 'n legacy, daar's 'n nalatenskap, ek sal dit aan jou gee, jy sal uitbrei, na al die nasies toe, vers 14, vers 15, sê die Here, en jy sal oral op beweeg, ek sal jou seën, ek sal jou terugbring, en dit is die, dit vloei uit hierdie synchronisatie, en hierdie belyning tussen hemel en aarde, en Jacob sê toe, hy praat oor hierdie synchronisatie, hy sê, waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie eers geweet nie, en vers 17 sê hy, en hierdie is niks anders as die huis van God nie, die
die plek waar God woon, en het is een poort van die hemel. Hij noemt het de poort van die hemel. Kom, ik lees vers 17. En hij het bevrees geworden en gesê, hoe vreselijk is hierdie plek. Dit is hier niks anders als een huis van God nie, en dit is hier die poort van die hemel. En hy noemt toe hierdie plek Bethel, wat betekent huis van God, en dit was eerst Lus geweest, wat betekent scheiding. So die patroon is, my broer en my sis, belyning tussen hemel en aarde, oop hemel tussen hemel en aarde, synchronisatie tussen hemel en aarde, harte verenig tussen hemel en aarde. Uit dit uit is daar een gevolg, God beweeg saam, God bring een nalatenskap, God bring deurbraak, God bring beskerming, en dan gaan ons na vers 21 en vers 22, en ek behou na my huis, na my vader sal terugkeer, dan sal die Heere my God wees, en hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het, daai eerste punt waar ek gestaan het, synchronisatie, sal een huis van God wees, en hoor mooi, en van alles wat u my gee, hier wat een gevolg is, sal ek erkenning aan u gee, sal ek aan u sekerlik een tiende afstaan, een erkenning dat het Godse hand op my leven is, en dat God saam met my werk, en dat het een geskenk uit sy vaderhart is. Kan jy die patroon sien? Synchronisatie tussen harte, harmonie tussen harte, tussen hemel en aarde, een leer, plek van God, dis die plek waar God woon, dis die huis van God, dis die poort van die hemel, synchronisatie en belyning, interactie tussen hemel en aarde, uit dit uit beweeg Godse hand saam met dit wat Jacob doen, en as deurbraak, as beskerming, as voorsiening, as een nalatenskap, en uit dit uit is daar een erkenning van Jacob om te sê, ek gaan een tiende van alles gee. Precies dieselfde wat Abraham gedoen het. Een erkenning dat het Godse hand op my leven is. So wat is tiende? As ons begin daar oor praat, tiende is eerstens, my broer en my sis, een erkenning dat Godse hand op jou leven is. En dat het nie dier jou eie kracht is wat jy die deurbrake gekry het en die goed gebeur het in jou leven en die seëninge wat jy ontvang het nie. Maar uit die verhouding wat jy het, is daar een hartconnectie. En Godse hand is op jou leven en sy hand van seëning is op jou leven. En omdat jy dit erken, gee jy een tiende, die patroon wat vastgelegd word in Genesis, om een erkenning te gee, dat elke goeie gave, soos Jacobus 1 sê, elke goeie gave en elke volmaakte geskenk daal van die Vader van die hemel, by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is nie. Amen. En die Here doen dit, al is jy ontrouw, ons sal nou praat oor die verbond. Reinhard Bonke het een keer hierdie skrif so mooi verduidelik in Jacobus 1, dat hy sê, elke goeie gave en elke volmaakte geskenk daal van die hemel, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skade weer van omkering is nie. En hy sê, hy het die Here gevra, Here, maar wat beteken dit? En hy kry net hierdie beeld van hierdie oudtydse sonoorloosie. Het julle al gesien hierdie Romeinse sonoorloosie met die koperplaat wat so staan in die syfers en die skade weer het verander soos die son geskuif het. Nee, het die skade weer verander. En die openbaring wat die Here vir Reinhard Bonke gesê is, I'm always on 12 o'clock. Daar is geen skade weer van verandering wat gaan skuif in my positionering teenoor jou nie. Ek is altyd 100% bo jou gepositioneer. My hart is altyd 100% om jou te sien. My karakter is altyd 100% getrou. Al verander jy, my karakter verander nie. Daar is geen skade weer van omkering die Vader van die ligte is altyd bo oor jou gepositioneer om jou te sien. Die probleem is, dankie, die probleem is, die synchronisatie lê nie by God, die fout rondom die synchronisatie lê nie by God nie. Die fout rondom die synchronisatie lê partykeer dat ek en jy ons harte skuif uit hierdie belyning uit. En dan gaan die goed hier verkeerd, rondom die deurbrake wat God vir jou wil gee, en die beskerming wat God vir jou wou gee,
En dan denk ons, maar wat gaan nou aan? Maar die beginsel rondom tiende is eerstens een hartsbelyning hier. Tussen hemel en aarde. Wat gaan vanmorgen aan? Eerstens een belyning tussen hemel en aarde. En Godse strategie. En een hartsbelyning. Want God is altijd goed. En tiende is erkenning dat Godse hand beweeg saam met my hand. Nou, die laaste skrif wat ek net wil gebruik om hierdie patroon te herhaal, en die rede hoekom ek bykie daarby stilstaan, is net om te wys dat daar is een patroon wat vastgelê word in die Ou Testament rondom tiendes en offergawes, wat belangrijk is dat ek en jy dit sal verstaan. So in Maleagi 3, dis een skrif wat baie van ons aanhaal, of wat baie keer aangehaal word rondom tiendes, en baie keer verkeerd aangehaal word rondom tiendes, en ek wil hierdie skrif net bykie inkleer rondom die patroon wat ons gesien het ontstaan in Genesis 14 en Genesis 28. Is julle nog hier? Maak het sin? Alright. So, Maleagi is die profeet wat baie praat oor twis in die hart van die volk. So as ons nou praat van die plek van lus, van scheiding, dis nou regtig wat in hierdie ouens se harte aangegaan het. Hulle harte is weg van die Here af. Hulle harte is nie belyn met God nie. Nou hoor, is julle by Maleagi 3. Dis nou die klassieke skrif wat altyd gebruik word rondom tiende. Vers 7, hoor waar dit begin. Sedert die dae van julle vaders het julle van my insettinge afgewyk en dit nie onderhou nie. Keer terug na my, hier. En ek wil na julle terugkeer, sê die Here van die leerskare. Maar julle vra, waarin moet ons terugkeer? So die Here sê, eerstens, ons praat oor tiendes, maar eerstens, die fout is hier. Jou hart is nie belyn met my hart nie. Daar is nie synchronisatie tussen hemel en aarde nie. Jou hart is verwyderd van my hart. Jy is in lus, jy is nie in Bethel nie. Daar is nie belyning nie, jou hart is nie gekonnekteer met my hart nie. En daarom werk die goeikies hier so nie uit nie. Want jy wil jou eie kop volg. En die Here sê, maar goed, kom ons begin hier met jou tiendes, en dis 'n belangrike beginsel wat eintlik oop gebreek word. Die Here sê, bring jou volle tiende na die skathuis. Want jou tiende, Matteus 6 sê dit, Matteus 6, wat is hy skrifverwysing? 6 vers 19 tot 21 sê, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Waar is die Here eerstens geïnteresseerd, is dat jy tiende sal gebruik om jou hart te stuur en jou skat op die regte plek te sit, want waar wil die Here jou hê? Die Here wil jou hier hê in vers 7, keer terug na my. So tiendes is in die eerste plek een toets waar jou hart is, en in die tweede plek is het een tool om jou hart terug te stuur om op die regte plek te wees. Maak het sin? En dan sê die Here sê, as dit gebeur, as jy tiendes dan gebruik om jou hart terug te bring by my hart, omdat daar 'n oop hemel is tussen hemel en aarde, gaan jy strategieë kry. En dan gaan downloads wees van die hemel. En die goed gaan gebeur, want God is altyd getrou, al is ons ontrou. Maar in hierdie belyning word al die goed meer belyn in jou lewe en die goed begin gebeur. Omdat die tiende triek is, nee, omdat die tiende jou hart, jy sit jou skat op 'n plek waar jou hart met Godse hart verenig is. Maak dit sin? En my broer en my sis, wanneer ek en jy op hierdie plek is, waar daar 'n oop hemel is en ons harte is verenig met sy harte, is dit die plek waar ons die getuienisse gehoor het, wat ons verlede week gehoor het. Dis die plek waar jy vanuit die hemel uit 'n blauwdruk in jou hart ontvang. Rondom 'n strategie soos Abraham gehad het om uit te voer in die praktyk, om deurbraak te kry. Dis die plek waar jy 'n profetiese woord van God ontvang, bonatuurlik, en God sê net vir jou soos hy met Nico Suzette se man gemaak het, gaan kyk na die groot trok se olie. En hy het mos net wakker geword met hierdie nommer in sy kop. En
nie geweet wat het beteken nie, nie geweet wat het beteken nie, totdat die Heilige Gees van openbaar het, dis die kode van die olie wat jy in jou trokke gooi. En toe hy vir die drywer sê, bring die trok, hoeveel trokke het Nico? 6. Toe hy die drywer sê, bring die trok in die jaard in, laat ek kan kyk na die olie, toe is die olie amper klaar, en daai, wat sê die ratkas so gesies het, of iets, ek weet nie. Hy sal kwaad vir my wees, as ek so praat oor engines, iets so gebreek het, alright. Maar bo natuurlijk, as jou beleining reg is, kom hier, God wil vir jou strategie gee, in jou bezigheid. God wil vir jou beskerming gee, God wil vir jou sê, wanneer moet jy terughou, en wanneer moet jy voor en toe beweeg. Wanneer moet jy stil bly, wanneer moet jy sê. Bo natuurlijk wil God vir jou goed openbaar, maar weet jy, waar begin het my broer en my sis, dit begin, dat my en jou hart, nie achter ander goeikies aanloop nie. Maar dat daar 100% beleining is, tussen hemel en aarde. Dat daar een download van die hemel sal wees, waar God jou in plekke wil inbring, wat jy ver bo wat jy kan bid of dink. En dat daar een erkenning is, elke keer as jy die tiende gee, Vader, U is die gever van alle goeie gawes. En daar is een erkenning. En wat tiende net is, is eindelijk die toets om te kyk of jou hart hier so belyn is, of nie belyn is nie. Ek wil amper so ver gaan om te sê, weet jy, die kerk en God het nie jou tiende nodig nie. Jy het nodig. Jy het nodig om jou tiende te gee. Want as jy nie raai, en ons sal daarby afsluit, as jy nie raai tool gebruik nie, is het so makkelijk. Ek vat net in my eie lewe, dat jou hart afloop, en dat daar een scheiding is, en een wanbeleining is, tussen hierdie God, wat altyd op 12 uur is, altyd eg is in sy karakter, altyd jou wil sien, maar jou hart is wanbelein, en nie gepositioneer op 'n plek, waar jy kan ontvang, dit wat God vir jou wil heen. Eerste beginsel, tiendes in die context van harmonie tussen hemel en aarde. Die tweede beginsel is tiende in die context van 'n goddelike priesterorde. So ons is terug by Genesis 14. En laat ek net sê, voor ons begin lees by vers 18, is dat God is 'n God van orde. Daar is 'n sekere protokol hoe tiendes gegee moet word. En ek gaan nou probeer verduidelik hoekom dit word ook die blauwdruk en die kernbeginsels wat vastgelê in Genesis 14. Maar daar is 'n sekere protokol waar tiendes gegee moet word. Jy kan nie net somme net maak wat jy wil nie. God het 'n goddelike hemelse blauwdruk wat ek en jy moet volg. So in vers, ek ons lees van vers 17, is na sy terugkoms van die oorwinning van Kedor Laomer en die konings wat saam met hom was, het die koning van Sodom uitgetrek om tegemoet na die laagte Save, dit is die koningslaagte. En Melchisedek, die koning van Salem, wat 'n priester van God die allerhoogste was, het brood en wijn gebring en hom geseën en gesê, geseend is Abraham deur God, die allerhoogste, die skepper van hemel en aarde. En geseend is God, die allerhoogste, wat u vyande in u hand gegee het. Toe gee hy, wat Abraham is, hom, wat Melchisedek is, die tiende van alles. Nou hou u vinger daar en kom ons blaai net na Hebreërs 7 toe. Hebreërs 7. En Hebreërs 7 gaan oor die priesterskap van Melchisedek, wat ons nou net gelees het, dat dit 'n type is van die ewige priesterskap van Christus. En ek lees van vers 1 af, want hierdie Melchisedek was koning van Salem, priester van God die Allerhoogste, wat vir Abraham tegemoet gegaan het en by sy terugkeer, toe hy die konings verslaan het en hom geseën het, en wie Abraham ook 'n tiende deel van alles gegee het. Hy was in die eerste plek volgens uitleg koning van die geregtigheid en dan ook koning van Salem. Dit is koning van vrede. Julle sal onthou, ons het verlede week het pastoor gepraat oor vrede en dat die vrede van God jou lei na die God van vrede toe. Sonder vader, sonder moeder, sonder geslagsregister, sonder begin van dae of lewenseinde, maar gelykgestel aan die seun van God, bly hy priester altyd deur.
Let nou op hoe groot hierdie man was, aan wie zelfs Abraham, die aartsvader, het tiende van die buit gegee het. Die beginsel is dat tiende wordt altijd in een priesterorde gegee. Tiendes wordt altijd binnen een goddelijke priesterorde gegee. En dit is belangrijk, want hierdie middelaar Jezus Christus, wat doen een priester? Een priester brengt offer. Een priester is een middelaar om hierdie interactie, hierdie verhouding tussen hemel en aarde, een middelaar, een bemiddelaar te wees, dat hierdie interactie ook bly. Ek en jy maak foute, Christie. Okay, soms eenmaal in drie jaar, maar ons maak foute. En ek en jy het een middelaar nodig. Jezus Christus, die perfecte priester-koning, het hierdie verhouding, hierdie oopverhouding, moontlik gemaakt van mij en jou tussen God. En daarom is die geef van tiendes een erkenning ook aan Jezus Christus, wat die middelaar is om hierdie oop kanaal tussen hemel en aarde moontlik te maak. So in, ek gaan nou nie in, dit lees nie, maar in Hebreërs 8 praat het oor die verbond wat Jezus Christus bewerkstellig het. En verbond is hierdie speciale verhouding tussen jou en God. En verbond word altyd gesny. Pastoor Cornelis het altyd daaroor gepraat, praat baie keer daaroor as hy oor die verbond praat. Die Hebreëse woord van verbond beteken letterlik, een verbond word gesny. Daar is bloedvloeiing wat by een verbond betrokke is. En God se kriteria rondom verhouding tussen hom is altyd in die context van een verbond. En ons kom slechts in die verbond in door bloedvloeiing en die bloed wat gevloeid het, wat het moontlik maak vir my en vir jou, om in hierdie speciale interactie en connectie met God te kom, is slechts door die bloed van Jesus Christus. Nou maak het sin, hoekom Galatiërs 6 sê, ek sal in niks anders roem nie, behalwe in die kruis van onze Here Jesus Christus, door wie die wereld vir my gekruisig is en ek vir die wereld gekruisig. So hierdie perfecte priester-koning, wat Melchisedek van het type is, wat die priesterorde voorstel, het hierdie speciale verhouding tussen my en jou moontlik gemaakt om in een verbond met God te staan. Wat is een verbond? Een verbond beteken, een verbond is anders as een contract. Een contract sê, as ek en Jonathan in een contract is, het hy verantwoordelikhede en ek het verantwoordelikhede. En as hy nie sy verantwoordelikhede nakom nie, dan is het contract breek, dan kan ons die contract ophef. Reg? Dis die van julle wat contracte al geteken het, nie? Elke partij het verantwoordelikhede. En as een contract breek, dan word die contract opgehef. Een verbond is anders. Ek staan in een verbond met my vrou. Verbond beteken, al doen sy niks in hierdie verhouding teenoor ons nie, is ek altyd 100% verantwoordelik om my alles te gee in die verbond. Die verbond kan nie verbreek word nie. As klomp goed, ek kan nou nie lang ingaan rondom verbond nie, maar dit beteken alles, my strengths and my abilities and my resources, everything is available to her. En alles van haar is beskikbaar tot my. Ons ruil name uit, ensovoorts, ensovoorts, en identiteit, en haar identiteit word deel van my identiteit, en my identiteit word deel van haar identiteit. So, in die priesterorde wat daar geskep is in Jesus Christus, is daar so'n speciale verhouding tussen my en God. En al is ek ontrouw, bly God 100% getrouw. En ons sal nou 'n bietjie kyk na Melchisedek, wat hy gedoen het om dit paar duisend jaar voor hierdie geskryf is te bevestig van dit wat Christus gedoen het. Die tweede ding wat in Hebreërs 9 oopgaan is, Jesus het deur sy bloed betaal, hy is die hoërpriester, hy is hier die perfecte middelaar, hy is die hoërpriester en hy het met sy eie bloed, sê Hebreërs 9, ingegaan in die Allerhoogste en hy het vir my en jou sonde betaal om hierdie verhouding, hierdie synchronisatie tussen hemel en aarde moontlik te maak. My broer en my sis, hoekom sê ek dit? Hebreërs 8 sê, wat is die skrifverwysing, Hebreërs 8 vers 31 tot 32, as Jesus dit gedoen het, as hy alles vir ons gegee het, hoeveel te meer, Jimmy, hoeveel te meer gaan hy nie vir my en vir jou vandag en morgen en in hierdie week doen nie? Hy is een God wat vir jou is, hy is nie een God wat teen jou is nie.
Hy is een God wat groot planne het vir jou leven. Hy het sy alles gegee om hierdie synchronisatie moontlik te maak. En hy sit in die hemelse plekke en hy tree in vir jou by die Vader. Hoekom wil jy jou hart verwyder en op 'n ander plek sit? Hoeveel te meer sal God nie vandag en morgen en oormorgen vir jou alles gee? Want hy het reeds alles gegee in hierdie wonderlike verhouding nie. Moenie jou hart uit hierdie synchronisatie uithaal nie. So wanneer ons tiende gee, gee ons erkenning aan hierdie priesterorde en dit wat Jesus Christus gedoen het en ons identiteit wat ons vind in hierdie verbond met hom. So kom ons blaai gou terug. Na vers 18 toe, Genesis 14 vers 18. En Melchisedek, ons weet nou, dit is 'n type van Christus, die koning van Salem, wat 'n priester van God, die allerhoogste was, het brood en wijn gebring. Is dit nie mooi nie? Hy bevestig net van dit wat Jesus gaan doen het. Paar duisend jaar later, hy het brood en wijn gebring, kruisdood van Jesus. En hy bedien Abraham met dit. En dan sê hy, en Melchisedek het hom geseën. Wanneer het hy hom geseën? Voor hy tiende gegee het of na hy tiende gegee het? Voor of na? Sê weer? Is jy seker? Ok. Jy is klaar geseend. Daar is 'n wanpersepsie dat hierdie 'n triek is, dat jy jou tiende moet gee, om deur God geseend te word. Die seën is nie in die triek nie. Tiende is nie 'n triek nie. Tiende is 'n erkenning van 'n wonderlike Vader, wat jou seën en wat net vir jou is. In hierdie verhouding, Jesus het klaar alles gegee, hy het klaar die prys betaal, jy is klaar geseend in Christus. Melchisedek het Abraham geseën voordat hy nog die tiende gegee het. Dis belangrik om dit te sien. En hoor, dit word beter, ne? En om geseën en gesê, geseend is Abraham deur God, hoor mooi, die allerhoogste, die skepper van hemel en aarde. Wie seën vir Abraham? Die skepper van hemel en aarde. 'N ander woord daar is die een wat die hele aarde besit. Die vee op 1000 heuwels behoort aan hom. Dis daai een, Christie, wat jou geseën het. Omdat jy in 'n verbond deur Jesus Christus, deur hierdie middelaar staan, het God, die een wat die vee op 1000 heuwels besit, het jou geseën. Dis jou identiteit. Jy is 'n geseënde van God. Ewert, dis jou identiteit. Die God van die hemel, die God wat alles besit, het jou geseën. Goud en die silwer behoort aan hom. Elkeen van julle. Dis jou identiteit. Jy sit in die hemelse plekke saam met hom. En as jy kies om jou hart belyn te hou met sy hart, gaan hy met jou praat. Hy gaan vir jou strategieë gee. Hy gaan jou beskerm. Hy gaan jou lei deur sy Heilige Gees. Die deurbrake gaan daar wees. Ek sê nie alles gaan smooth sailing wees en jy gaan nooit deur moeilike tye gaan nie. Ons lees in Jakobus, dit is hoe die Here karakter bou. En die Here gee ook vir jou genade om deur daai goeie te gaan. So wanneer ons dan op hierdie plek kom, wat 'n voorreg is dit nie? Om 'n tiendetjie van alles wat die Here vir my gee, net te gee en te sê, Vader, ek doen dit as 'n handeling om erkenning en eer aan U te gee, wat 'n wonderlike, wonderlike, fantastiese Vader is, wat alles gegee het in U seun Jesus Christus, om 'n oop kanaal te maak, sodat ek saam met U kan wandel, sodat ek die deurbrake kan kry, wat getrou bly, al is ek ontrou. Here God, dit is een van die vele ander maniere hoe ek erkenning en eer aan U gee as 'n fantastiese Vader. Amen. So wanneer ons dit dan gee, wanneer jy jou tiende gee, wanneer jy daai EFT doen en jy sit daar en jy druk die knoppie, is die erkenning aan hierdie priesterorde van Jesus Christus en dit wat hy vir jou moontlik gemaak het om toegang te hê tot die hemel en dat daar 'n oop kanaal oor jou lewe en oor jou kinders se lewens kan wees. Amen.
Ek wil nou nie baie daarby ingaan nie, dis nie eintlik deel van my notas nie, maar ek het net vir die van julle wat verder wil gaan lees, skryf net Efesiërs 4 en Handelinge 4 neer. Efesiërs 4 wat praat oor die hoe Jesus Christus die perfekte priester koning wat hy gedoen het voor hy hemel toe gegaan het, het hy die vyfvoudige bediening gegee en dan in Handelinge 4 hoe dit prakties funksioneer, weet, toe hulle goed verkoop het, toe hulle die geld gebring het en aan die voete van die apostels neergelê het. So dan raak het nou lekker prakties in die Nuwe Testament, hoe hierdie priesterorde dan nou vertolk word en waar tiendes gegee moet word. Soos Kasper Nordier altyd gesê het, as jy by Kentucky gaan eet, dan gaan jy nie by McDonald's betaal nie. Ne? So as die Here jou in hierdie deel van die liggaam van Christus gesit het, en dis hier waar jy voeding kry en versorging kry en herderskap kry en disipelskap kry, dan is dit die plek waar die priesterskap van Jesus Christus prakties uiting vind in hierdie huis. So, ek wou net dit hierdie punt afgesluit het met dit. Goed, die laaste punt is tiendes in die context van beskerming van versoeking. Ons is terug by Genesis 14, tiendes in die context van beskerming van versoeking, en alhoewel het die laaste punt is, is dit 'n verskriklike belangrike punt. Want hierdie kan 'n maak of breek situasie wees. So Abraham het nou klaar sy tiende gegee, en dis belangrik, hy het erkenning aan God gegee, harte is verenig, en dan in vers 22 sê dit, of vers 21, en die koning van Sodom sê vir Abraham, nou, julle weet wat met in Sodom aangegaan het, en wat met Sodom gebeur het, ne? Nie een goeie einde nie. So die koning van Sodom sê vir Abraham, gee my die mense, maar neem die goed vir uself. Toe antwoord Abraham die koning van Sodom, ek hef my hand op toe die Here God, die Allerhoogste, die Skepper van hemel en aarde, dat ek geen draad en geen skoenriem, ja, dit is niks sal neem van alles wat uwe is nie, sodat u nie kan sê nie, ek het Abraham ryk gemaak. Niks vir my nie, net wat die dienaars geëet het, en die deel van die manne wat saam met my getrek het, Aner, Askol en Mamre, laat die hulle deel neem. Wat ons hier sien is, iets wat baie gebeur in my en jou lewe. Daar is 'n wêreldse sisteem aan die een kant wat my en jou hart wil wegtrek van God af, wat ons uit hierdie sinkronisasie wil uittrek. Die erge ding is, daar is 'n ander magneet in my hart wat ons noem hebsig en, wat sê Afrikaanse woord vir greed, is mos hebsig. Ek wil net hee, dus gaan lees maar Galasiërs 5 van al die akelige atties wat deel is van ons sondige natuur, daar is iets in my, iets in hierdie ou natuur van Weepje, wat hou van baie geld, en wat baie hou van geld, ek like dit. En daar is iets in die wêreld, wat sê, as jy dit en dit en dit en dit het, dan is dit jou identiteit. En hierdie twee magnete trek na mekaar toe op 'n baie, baie sterk manier. En hy trek my hart weg van hierdie belyning af. En wat Abraham hier doen, is om te sê, in hierdie aksie wat ek erkenning aan God gegee het, het dit my op 'n manier vrygemaak van hierdie trekkingskrag, wat verskriklik, verskriklik gevaarlik kan wees. Dis amper soos die antidote wat jy kry, om jou hart te beskerm. Ten hierdie ding wat in jou is, of jy dit wil weet of nie, daai ding is in jou, wat gekruisig moet word. En die ding is in die wêreld. So, twee skrifte wat ek gou vir ons wil lees, 1 Timoteus 6 vers 10, Jy sê vir my, WP, het hierdie goedjies gebeur in die Nuwe Testament? 1 Timoteus
6 vers 10 sê, maar die wat rijk wil word, val in versoeking en strikke en baie dwaase skandelike begeerdelikhede, wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Want die geldgierigheid, nie geld nie, die geldgierigheid, die liefde vir geld, om te wil hê, die geldgierigheid is een wortel van alle ewels, omdat sommige dit begeer het, het hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Kinderkies van die Here, het dit mee gebeur. Dit is een ernstige waarskuwing vir my. 1 Johannes 2 vers 15 sê, moet nie die wereld lief hê of die dinge wat in die wereld is nie. As iemand die wereld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Want alles wat in die wereld is, die begeerlikheid van die vlees, die begeerlikheid van die oë, en die TikTok en YouTube wat ek daar sien, die begeerlikheid van die oë en die grootsheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wereld. Wat het gebeur met Gehasi? Wat so gewandel het saam met een van die mees gesalfde profete, wat hierdie wonderwerke voor sy oog gesien het, wat ek en jy nog nie eens gesien het nie. Wat het gebeur met Gehasi? Hy het melaats geword. Hoekom? Is vol van hierdie ding. Wat het gebeur met Judas, wat saam met Jesus Christus homself gewandel het? Hy het saam met Jesus geëet, wat ek en jy nog nie so in ons fysische lewe gedoen het nie. Saam met hom kamers gedeel. Wat het daai man gevang? Hierdie ding. Wat het gebeur met Ananias en Safira? In die Nuwe Testament. Hierdie ding. En as ek dit lees, dan sê ek, Here, wees my genadig. Want ek is nie 1% beter as Gehasi, of Judas, of Ananias en Safira nie. En as het gaan vat, dat ek die patroon volg, al maak het nie vir my kop sin nie, maar die patroon volg om 'n tiende van dit wat ek erken, die vir my gegee het uit die Vaderhand uit, as ek dit gaan gee en dit gaan my beskerm, gaan my hart beskerm, teen hierdie trekkrag van vrees en van hebsig, om my hart weg te trek uit hierdie synchronisatie, dan gee ek het met liefde. Here, want u weet beter. U weet beter. So my broer en my sis, ek hoop, dit wat ons gedeel het vanmôre, het iets oopgemaak rondom die Vaderhart, hoekom die beginsels van tiende ingestel is. En hoe dit eintlik so fantastiese fasiliteringsmiddel kan wees, in ons verhouding met ons Vader, wat ons net wil seën, en wat jou net beskerm, en wat vir jou net die heel beste wil gee. Het gaan oor jou hart. Het gaan oor jou hart, en dit gaan oor hoe ek en jy reageer, ook in die materiële, teenoor 'n liefdevolle Vader, wat vir ons net die heel beste wil hê. Vader, vergewe ons, waar ons die konsep van tiende, een twistpunt gemaakt het, wat broers en sisters uit mekaar het geskeer het, vergewe ons daarvoor, Here. Here, vergewe ons, waar ons het geveg het as een wettiese ding. Ons is jammer daar oor, Here. Jy is nie in religie nie. Maar Here, ons wil vandag terugkom en ons wil vir jy sê, dankie vir die woord, Here. En dankie eerstens dat u so 'n fantastiese Vader is vir elkeen van ons. Al is ons soveel keer ontrou in ons lewens, Here, u bly getrou. U bly altyd so getrou. Dankie Here vir elke seëning, vir elke volmaakte geskenk wat ons uit u Vaderhand uit ontvang. Dankie Here dat ons vanmôre erken dat elke goeie gawe, elke volmaakte geskenk kom van u af. U is net goed, u is net 'n goeie Vader. Here, u oorlaai ons lewens met seëninge en ons gee vanmôre erkenning aan u. En dankie Here dat
dat u vir ons een tool gegeet, een stuk gereedskap gegeet, een instrument gegeet om sommer net vir u te sê, ons eer u en ons erken u hand op ons levens. Ons respecteer u dat u die gever is van alles wat ons ontvang. En dank u vir die voorreg wat ons kan hê om vir u te kan gee. Here, dit is so dat u 'n blymoedige gever lief het en ons wil dit wees, Here. As ons gee, wil ons dit doen uit die hart uit wat oorborrel van liefde, van erkenning en van eer aan u. En dankie vir die geleentheid wat u vir ons gee om dit te doen. En ek bid ook, Vader, vir die wat die vanmôre hierso sit, wat dit baie keer in geloof moet doen, wat baie keer in geloof moet uitstap, om te sê, Here, ek doen dit, want ek wil dit doen. Maar Here, ek moet geloof uitsit, dat einde van die maand waar die somme gaan klop, en dat daar vanavond brood vir my kinders om die tafel gaan wees. Ek bid vir die mense, soos hulle uitstap in geloof, en in eerbied. Dankie dat die daar gaan wees, dankie dat die gaan voorsien, bo natuurlijk, dankie dat die hand daar gaan wees, dat die hand van beskerming gaan wees. Ons hoek saam met hulle in vanmôre. Dankie Here vir die bo natuurlijke voorsiening, in elke huishouding wat in die posisie is. Ons eer u daarvoor, ons dank u daarvoor, in die naam van Jesus, en in daardie naam alleen. Amen.